watter contracte is daar staande in jouw leven? Ons hele samenleving is deesda aan mekaar gesit in termen van diensooreenkomste. Ek wil iets hê wat jij het, so ek teken een vorm wat sê dat daar klompgoed van my kant af gaan kom in ruil vir hierdie diens wat jij lever. Denk maar net aan hoe ons deesda op marketplace ons goed verkoop. Jij zet een advertentie uit en iemand bel jou, iemand kom kyk na hierdie advertentie en soos wat hulle besluit, hulle vat hierdie product, betaal hulle die geld vir jou oor of hulle geef jou die contant in jou hand. En voordat jy nie notification krijgt dat die geld wys nie, kan hulle nie ry met hierdie product of hierdie ding wat jy nie meer wil hê nie. Dink aan jou cellfoon. Ons het allemaal cellfooncontracte wat ons baie afhankelijk van is. Daar is een debietorde wat afgaan elke maand en in ruil daarvoor krijg jy minute en data en een klomp goed wat jij elke dag mee kan bezig wees. Denk aan jou huis, jou banklening vir jou huis of jou motorkar. Jij wat een droom het om met een sekere riding te rijden. En in ruil daarvoor moet jy een klomp papieren teken wat sê jy gaan jou deel van die ooreenkomst nakom, zodat jij met hierdie prachtige droomkar van jou kan rijden. Denk aan die kleren wat jy aantrek. As jy in een winkel instap, moet jy een of ander bewijs lever dat jy hiervoor kan betaal. Jy moet of contant gee, of jy moet jou kaart swipe en in ruil daarvoor krijg jy hierdie hemp, of die blouse, of die broek wat jy van die rak afhaal. As ons met ons kredietkaarte koop, moet ons baie keer teken daarvoor. As jy ooreenkomst wat sê, ek wil hierdie product hê, en in ruil daarvoor sal ek die volgende doen. Ons levens is so aan mekaar gesit, maar dit het nie altyd so gewerk nie. Hoe het jy een contract gesluit met iemand 2000, 3000 jaar terug in die tyd van die antieke wereld? Want in hierdie wereld het mense geglo dat die gode ver is, dat die gode onpersoonlik is, en jy het maar heeltyd probeer om in hulle goeie boekies te bly. Jy het offers gebring, en jy het een klomp goed gedoen, net so dat jy moet seker maak dat hierdie gode aan jou kant is. En in die middel van hierdie wereld waar hierdie klomp vreemde goed gebeur, het mense ook begin ooreenkomste met mekaar aangaan. Hulle was meestal bestaansboere of het producte gemaakt en so het hulle in ruil met mekaar handel gedryf. Maar hoe weet jy dat die een met wie jy handel drijf hulle ooreenkomst gaan nakom? So het daar praktyk ontstaan wat ons een verbond noem. Nou, jy ken definitief hierdie woord, want ons lees baie keer in die Bybel van een verbond. Maar daar was die hele praktyk rondom hoe om een verbond te sny of een verbond te sluit. Eerstens moes jy een dier of een klomp diere kry, sê nou maar een duif of een bees of een skaap, iets wat lewend is, een of ander dier wat jy tot jou beskikking het. Dan is die tweede stap dat jy hierdie dier in die helfte moes deursny. Dink aan een slaghuis waar die karkas staan, reg in die middel af, dat jy hierdie dier dan in die helfte gesny. Dan, met die karkas in twee, het jy hierdie karkas aan weerskante van mekaar neergesit, laat dit 'n paadjie maak, 'n wandelroute waar jy tussen hierdie twee karkaste kan deurstap. Dan het albei partye van hierdie ooreenkoms aan weerskante van hierdie paadjie gaan staan. En dan het jy gesê wat jy in hierdie ooreenkoms sal nagaan. Jy het sou gesê, ek het 'n spierwit Kia, wat ek nou over 4 jaar rondry, en ek gaan dit vir jou gee. En dan sê jy vir my, ek het 50.000 rand, en in ruil vir hierdie 50.000 rand, gaan ek hierdie wit Kia by jou vat. En dan gebeur die laaste stap, wat albei van hierdie partye tussen die karkaste deurloop. En soos wat hulle deurloop, sou hulle iets sê soos, as ek my woord verbreek, as ek my deel van die ooreenkomst nie nakom nie, mag ek word soos hierdie dier, wat in twee gesny word, want my woord is my eer. Dit is hoe een verbond gewerk het in die antieke wereld, dis hoe mense ooreenkomste met mekaar aangegaan het. En dan lees ons hierdie ongelooflike, maar vreemde verhaal in Genesis 15, waar God met Abraham een verbond wil sluit. Maar net vir interessantheid, dit is waar die term to cut a deal vandaan kom, want jy het letterlik 'n verbond gesny, omdat jy hierdie karkaste in die middel moes deursny.
Maar in Genesis 15 het ons hierdie vreemde verhaal van God wat aan Abraham een klomp beloftes maak. Jy weet dat Abraham al een ou man was en God beloof vir hom hierdie ongelooflike ryk nageslag. God beloof ook vir Abraham dat hy land gaan hê waarin hy en sy nageslag in kan floreer. Maar Abraham is al baie oud en Abraham wil sekerheid hê. En dan vraag hy vir God, Here, geef my een teken, wat kan ek hê om te weet dat hierdie goed wat u vir my gee, wel gaan gebeur. Ek gaan vandag vir jou lees uit Genesis 15, as jy dalk saam met my wil lees, die woorde sal ook op die skerm wees. Na die verloop van tyd, het die woord van Here tot Abraham gekom in een visioen. Moenie bang wees nie, Abraham, ek is 'n skuld vir jou. Jou loon is baie groot. Maar Abraham het gesê, Here, my Here, wat sal u vir my gee? Kinderloos gaan ek heen. Die erfgenaam van my huis is Eliezer van Damascus. Abraham het ook gesê, kyk, vir my het u nie 'n nageslag gegee nie. Kyk, 'n seun uit my huishouding gaan my erfgenaam wees. Maar kyk, die woord van die Here kom toe tot Abraham. So iemand sal nie jou erfgenaam wees nie, slegs een uit jou eie liggaam voortkom. Hy sal jou erfgenaam wees. Toe neem hy Abraham na buite en sê vir hom, kyk op na die hemel en tel die sterre. As jy in staat is om hulle te tel, en sê hy vir hom, so sal jou nageslag wees. Hy het in die Here geglo en hy het vir hom as geregtigheid toegereken. Die Here het dit vir hom gesê, ek is die Here wat jou uit Ur van die Galdeërs gelei het, om jou na hierdie land te gee en dit in besit te neem. Hy het gevra, Here, my Here, waarom sal ek weet dat ek dit in besit sal neem? Toe sê die Here vir hom, bring vir my 'n 3 jaar oue verskaf, 'n 3 jaar oud bok, 'n 3 jaar oud skaapram, 'n tortelduif en 'n jong duif. Abraham het dit alles vir hom gebring en middeldeur gesny. Toe plaas hy die dele teenoor mekaar. Die voëls het egter nie deur gesny nie. Roofvoëls het op die dooie diere begin toesak, maar Abraham het hulle verwilder. Toe die son besig was om onder te gaan, het 'n diep slaap vir Abraham oorval. Met eens oorval 'n groot skrik, 'n duisternis hom. Die Here sê toe vir Abraham, weet baie goed dat jou nageslag vreemdelinge in die land sal wees, wat nie aan hulle behoort nie. Hulle sal daardie mense moet dien, en die sal hulle verdruk, 400 jaar lank. Maar ook die nasie vir wie hulle moet dien, gaan ek oordeel. Daarna sal hulle uittrek met 'n menigte besitting. Wat jou betref, jy sal in vrede na jou voorouers gaan en op 'n hoë ouderdom begrawe word. Die vierde geslag sal hierheen terugkeer, want die Amoriete se sondeskuld het nog nie sy volle maat bereik nie. Toe die son ondergegaan het en het skemer donker was. Kyk, toe is daar 'n rook van 'n oond en die vuur van 'n fakkel wat tussen die stikke deur beweeg. Op daardie dag het die Here met Abraham 'n verbond gesluit. 'n Bittervreemde gedeelte, maar Abraham weet blykbaar presies wat die Here van hom verwag, want die Here sê vir Abraham, bring vir my 'n klomp diere. En sonder om eers te vra, sny Abraham hierdie diere in die helfte, want dit is wat die mense rondom hom gedoen het. Dis hoe die wêreld gewerk het. Maar wat hier gebeur is totaal nuut. Want die gode was ver. Die gode was onbetrokke en onpersoonlik. So jy het die hele tyd jou kant probeer bring, sodat jou saak met die gode moes reg wees. Dink maar net aan die verhaal van Kain en Abel, waar Kain en Abel moet offers bring om in God se guns te wees. Dis hoe die wêreld gewerk het. Hierdie vergode moet jy op 'n manier aan jou kant kry. Maar in Abraham se verhaal gebeur dit nie. God sê vir Abraham, ek weet jy's iemand wat tekens wil hê. Jy's waarskynlik iemand wat sekerheid wil hê oor hierdie beloftes wat ek maak. So kom ons gaan 'n ooreenkoms aan. Kom ons sluit vandag 'n verbond. Bring vir my diere. En Abraham sny hulle in die helfte deur en hy lê hulle uit en sit karkas te weerskante van mekaar. En so wag hy. En hy wag en hy wag en hy wag terwyl die roofvoëls op hierdie wilde diere begin toesak. En toe dit begin donker word. Toe dit begin donker word, toe is daar ewe skielik die vuur van 'n fakkel en die rook van 'n oond. Dink aan 'n pot waarin kos gemaak word. 'n Pot wat rook en 'n fakkel van vuur
wat tussen hierdie karkas te deur beweeg. 'N aangrypende verhaal, want wat gebeur hier? Abraham beweeg nie tussen hierdie diere deur nie. Net God beweeg tussen hierdie diere deur. Die rook en die vuur is beelde wat reg oor die Bybel gebruik word om God se teenwoordigheid te verinsinnebeeld. Nou op hierdie dag gebeur daar iets radikaal. God sê vir Abraham, Abraham, ek gaan jou God wees. En ek verwag niks van jou nie. Ek weet dat jy as mens sukkel om aan my vas te hou. Ek het beloof, ek gaan vir jou 'n nageslag gee, ek gaan vir jou 'n land gee waarin jy kan floreer. Ja, jy gaan swaar kry vir 'n ruk. Maar jou nageslag gaan soveel wees soos die sterre in die hemel. Ek beloof vir jou dat ek jou God sal wees en jy gaan my kinders wees. So lees ons in Genesis 17. En vir ons is dit radikaal, want hierdie God, die God van Abraham, is anders. Anders as enige van die gode wat nog in die geskiedenis aanbid word. Gode wat ver is, wat gelukkig gehou moet word. Gode wat die mense maak om take te verrig en hulle slawe te wees en hulle lewens beter te maak. Hierdie God, die God van Abraham, sê, Abraham, ek verwag niks van jou nie. Ek wil hê jy moet my kind wees. En ek beloof om vir jou 'n God te wees. Kyk, hier stap ek tussen hierdie diere deur, tussen hierdie karkaste deur. As ek my woord breek, mag met my gebeur wat met hierdie diere gebeur. Ek is 'n God wat getrou is aan my woord. En dan weet ons natuurlik dat Abraham nie kan wag nie. Dat Abraham sy geduld om in die steek laat en dat hy sy eie planne maak. Maar tog staan hierdie belofte wat God aan Abraham maak. Hierdie verhaal is duisende jare oud, so wat moet ek en jy vandag hiermee maak? Gelukkig lees ons in die Nuwe Testament van 'n nuwe verbond. 'N nuwe verbond wat aan 'n kruis hang. En hierdie kruis is die vervanging of 'n volgende metafoor of 'n beeld vir wat hier met Abraham gebeur van hierdie selfde God. Wat nou die mens toe kom en sê ek is nie soos die gode wat jy ken nie. Ek is nie soos hierdie ver gode wat die mense rondom jy aanbid nie. My kind, ek wil jou ken. Ek wil vir jou 'n God wees. Ek kan sien dat jy sukkel. Daarom gee ek myself. Daarom word ek mens. Daarom kom woon ek tussen jou sodat jy iets van my hart kan beleef. Maar weet wat aan die kruis gebeur? In die kruis speel ek as Lawrence nie 'n rol nie. In die kruis is dit God self. God self wat alleen hierdie verbond op hom dra. God self wat sê jy is ingesluit by my reddingsplan en ek sien jy sukkel om aan my vas te hou. So ek breek al die bande wat jou van my af kan weghou. Ek wil jy vir 'n oomblik dink, het jy kruise in jou huis? Dalk hang daar in jou voorportale kruis, dalk draai jy dit om jou nek. Dalk is dit iewers op jou lyf getatoeëer. Dalk hang daar 'n kruisie iewers in jou kar. Dalk het jy klere met kruise op. Mag jy hierdie kruise sien? En mag jy dink aan Abraham? Mag jy dink hoe verslae Abraham daar moet staan? Waar hy presies weet hoe 'n verbond moet werk. Waar hy presies weet wat nou hier gaan gebeur. En dan gebeur daar iets heeltemal nuut. Net God beweeg tussen hierdie karkaste deur. Want God sê hierdie verbond sal ek op myself dra. Abraham, ek wil vir jou God wees. Jesus sê vir ons, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wie na my toe kom sal vir ewig lewe of sterf hulle ook. Ek en jy is losgekoop. Want hierdie God van ons het die verbond op homself gebring. Deur homself gedra. Hy het alleen aan die kruis gehang, want hy het gesien, ons kom nie by hom uit nie. En daarom sê Paulus vir ons in Efesiërs 2, en ek lees vir jou vers 8 en vers 10, want uit genade is julle verlos deur geloof, en juist dit kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand
op iets mag roem nie. Nou weet ons dat ek en jy is ook mense wat soos Abraham wil teken sê. Ons wil weet, ons wil voel, ons wil hoor, ons wil sien, ons wil ruik, want ons wil hê dit moet vir ons een werklikheid word. Net soos wat Abraham vir hierdie teken vra, Here, wat kan u vir my gee sodat ek weet dat hierdie belofte staan? Net so vra ek en jy ook uit selfsug baie keer, Here, wys vir my. Wys vir my dat ek deel is van hierdie prentjie, deel is van hierdie story wat u besig is om te skets, hierdie story wat lewend verander. En dan is een van hierdie tekens wat God vir ons gee, die doop. As Paulus vir ons sê, ons is in Jesus se dood gedoop, en omdat ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom opstaan. Wil jy nie vir 'n oomblik terugdink aan jou eie lewe nie? Waar het jy al doope beleef? Het jy dalk al stories van jou eie doop gehoor, want waarskynlik kan nie een van ons doope onthou nie. By die doop sê God vir ons, jy is my kind. En soos wat ek vir Abraham beloof het om vir my God te wees, beloof ek vir jou dat ek vir jou God sal wees. En net soos wat ek hierdie verbond met Abraham gesluit het, verwag ek niks van jou nie. Ek wil jy met my kind wees. So ek dra dit alles op myself. Selfs al is jy 'n klein pap babietjie wat nog nie 'n idee het wie ek is nie. Selfs al verstaan jy nog nie wat jy aangaan nie, kies ek jou. Want ek wil jou God wees. Mag jy vandag vashou aan hierdie verbond wat God met Abraham sluit, hierdie radikale ander belofte. Nie 'n gee en neem transaksie soos wat ek en jy so gewoond aan is nie. Maar 'n transaksie waar God sê, ek sal dit alles dra. Ek sal hierdie hele belofte, hierdie verbond, hierdie kontrak met myself sluit. Want as ek hierdie kontrak verbreek, mag ek wees soos hierdie diere wat in die middel deur gesny is. En mag dit jou na die kruis toe vat. God wat homself gee, homself spreekwoordelik middeldeur laat sny, om te sê, ek kan sien my kinders sukkel, en ek wil hê my kinders moet by my veilig wees. My gebed is, mag jy vandag by God veilig wees. Mag jy jouself in die story van Abraham insien. Mag jy onthou dat jy gedoop is. Wil jy sommer jou hande onder die kraan gaan hou en die water voel? Mag het vir jou herinnering wees dat God ook vir jou tussen hierdie karkaste deurgeloop het. Dat Jesus vir jou aan die kruis gehang het. Dat die sterre nog steeds vir jou belofte is dat hierdie God van ons met ons besig is. Want ek en jy is kinders van Abraham. Maak nie saak hoe ons lyk, voel of dink nie. Ons is in hierdie story ingeskryf. Mag die kruise in jou huis jou herinner aan hierdie genade, en mag ek en jy onthou dat Paulus vir ons sê, dat dit is alles net genade. Dit kom alles van God af, en daarom kan ons nie op onsself roem nie. Maar mag ek en jy gaan deel word van hierdie koninkryk wat God bring, sodat ons nie sal uitmis op die ongelooflike God wat ons aanbid, wat homself vir ons gee. En mag jy onthou dat op daai dag wat jy nie eers uit die bed uit wil opstaan nie, op daai dag, het God vir jou in die kruis gehang. Op daai dag wat jy jouself nie eens in die oë wil kyk in die spieël nie, op daai dag het God vir jou in die kruis gehang. Mag jy onthou dat op daai dag, wanneer skuldgevoel jou so platdruk, selfs op daai dag, het God vir jou aan die kruis gehang. Mag jy vandag in hierdie vrede gaan leef, mag jy 'n stukkie van hierdie veiligheid van God beleef, en mag die Here jou volg oral waar jy gaan. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag sommer net kan stil word. Kan hoor hoe jy vir ons 'n baie ou verhaal vertel. Van 'n God wat anders is as wat gode nog ooit was. Here, God wat sê, ek dra dit op myself. En dit maak my skaam, Here, want ek kan nie deelneem aan u reddingstaak nie. Ek kan nie eens deur 'n dag gaan sonder om u te verloon nie.
Here, maar dankie dat ek skoon gewas is. Ek wat hier sit en hierdie gebed hoor, wat is soos ek is, wat dink soos ek is, wat leef soos ek is. Dankie dat U my aan die hand geneem het. My na die kruis toe bring en sê, kyk, die kruis is leeg. Ek lewe en daardeur lewe jy. Here, dankie vir U genade. Amen.